welkom by 'n baie opwindende episode waar ek sien uit om vir iemand vandag te koop wat ek in die supermark gaan ontmoet. Soos gewoond begin ek met die maandjie en vandag is ons by Checkers in die Paar. Hi mevrou, ek sien jy kyk na al die soet goedjies. En jy kyk na die koek, is vandag miskien 'n spesiale dag? O ja, dit is my 50ste verjaarsdag. Gelukkige verjaarsdag vir jou. Dankie. Ek voel net weet asof mevrou my sal toelaat om saam met jou huis toe te gaan, want dit sal my geskenk aan jou wees vir jou verjaarsdag. Dankie, baie, baie, ons kan dankie. Saam lekker kos maak. Ooh, we got it. Hey, we got it. Mag net vir jou by die kerk. Baie, baie dankie. En ek sien vir jou 'n bietjie later. Ja, alles reg. We got it. So, we got it. Waarvoor jy die meeste gewag het. Oh ja, ons pak ter. Ooh, dis amazing. En so dankie dat jy my so baie mooi gehelp het, want ek waardeer dit. Dit is 'n plesier. En ek is bly dat ek hier kan wees vir jou verjaarsdag. Ja, ek geniet dit. Hi, baie dankie. Ja. Baie dankie. Baie dankie. Baie dankie. In jou baie jare span. Baie dankie. Hoere! Hoere! Vandag was vir my so 'n wonderlike dag saam met Sylvia en haar familie. Ek is so bly sy het my toegelaat in haar huis om saam met haar te kook. So tot volgende keer wanneer ek nog 'n familie soek. I want a Sunday kind of love. Sunday, Sunday, Sunday.